It's like dit voel of dit net ontplof. Dit raak net al hoe groter en groter. En kan ek sê, mens, ek het in my wildste drome nie gedink dat dit so groot kan groei nie. Antoni Boukus, die stigter van Kleutersone Groep, het 7 jaar terug 'n droom gehad. En vandag kan hy met trots sê, Kleutersone het meer as 1200 beleggers, 120 operasionele skole, duisende gelukkige kinders en talle werksgeleenthede vir opgeleide onderwysers. Met nederigheid kyk hy terug op die ongelooflike reis wat hulle tot hier gebring het. Kleutersone se sukses sou onmoontlik gewees het sonder die onwrikbare geloof en ondersteuning van beleggers wat hierdie droom gedeel het. Hulle vertroue het toegerus om duisende jong lewens positief te vorm en 'n blywende impak te maak. Vandag is hy dankbaar vir elkeen wat die visie help bou het en hy glo dat nog groter drome vir Kleutersone en nuwe beleggers voorlê. My reis met Kleutersone was van die begin af heel rustig geweest, want ek het heeltyd kontak gehou met Antoni. Hy het die deur vir my oopgemaak en ek het baie vrae gehad en hy het my heeltemal op my gemak laat voel van die begin af. Man, ek dink dit is 'n uitstekende reis. Alles wat gesê word, word gedoen. As jy die persone wil kontak, jy kom gereeld in kontak met hulle. Jy weet presies wat aangaan. So daar's glad nie 'n frustrasie nie. Die slaag wat hulle sê, wanneer die geld betaal moet word, word verseker daai daar betaal. Eintlik so 3 jaar terug het ons besluit ons gaan in besighede belê. Ons aanvanklike idee was geweest om besighede oor te koop en om die besighede weer te laat groei en om te franchise. En toe het ek so 2 jaar terug het ek gesien, weet, Kleutersone het redelik goed en toe het ons aan begin belê in Kleutersone en ek moet sê dit is vir my baie beter, is vir ons baie beter om dit so om te doen as om die skole self te gaan beman en te bestuur. Jong, ek dink ek was die senuweeagtigste mens gewees wat ook ingekoop het. Ek dink ek het vir Antoni omtrent seker elke dag gebel. Toe ons sy ma, sy pa en almal ontmoet en goed en gesien, nee, dit is ook familiemense en dit was regtig, nee, dit was gerusstellend geweest toe. Nou is dit oral op sosiale media en goed en jy kan regtig sien hierdie kleutersone groei verskriklik. So dit maak 'n mens gerusstellend as jy sien iets groei waarin jy belê het. Alles was goed deurgewerk. Alles was verskriklik professioneel, die aanbieding van die besigheidsplan wat voorgesit is. Ek het verskriklik gehou van die hoë gehalte standaard van die Kleutersone Groep. Ek het klein begin en eventually toe het ek net al hoe meer, ek het meer en meer en meer begin belê. So ja. My ouderdom het ek nooit gedink dat ek in 'n kleutersone gaan by hom lê nie, maar omdat jy soveel 'n verskil maak in kinders, in ander mense se lewens en self in jou eie familie, maak jy ook 'n groot verskil. Hierdie tipe kan ek sê, geleenthede kom nie elke dag nie. As jy dit kan kry, moet jy dit gryp. So ja, ek is baie positief, baie optimisties en ek gaan 'n lang pad nog met hulle loop, ja. Om te sien dat my belegging kinders se lewens verander, is iets fenomenaal, want jy weet jy belê in 'n toekoms, nie net vir die kinders nie, maar vir ons land. Want as ons kinders goed gevestig is, dan gaan dit goed gaan met ons land. Finansieel gewys kyk ek nie terug nie. Kleutersone het regtig die deure vir my oopgemaak. Die regte slag, so is nie net vir die kinders wat die slagspreuk sê, kleutersone waar drome begin nie. Ek dink dit is vir die beleggers presies dieselfde. Belê vandag in Kleutersone waar jou toekoms kan groei en drome begin. Besoek ons webblad vandag nog by kleutersonegroep.co.za. Kleutersone waar drome begin.